Ongeveer 18 maanden geleden is daar begin met 'n proses om Hoërskoolhelderyn 'n kwantumsprong te verseker. Dit is gedoen aan die hand van 'n wetenskaplike proses waar daar interne en eksterne evaluering gedoen is en kwaliteit markinligting verkry is. Alle belangegroepe is in hierdie proses benut en het ons seker gemaak dat die inligting wat ons kry absoluut kwaliteit was. Uit hierdie inligting wat op 'n 20-80 beginsel gebaseer is, het ons 3 doelwitte geformuleer. Doelwit 1 was die daarstelling van die fisiese fasiliteite, soos die binnehuise cricketfasiliteite, sowel as die Astro hokkiefasiliteite. Doelwit 2 het gefokus en fokus vandag nog op die uitdra van die handelsmerk van die skool. Dit is van kardinale belang dat die handelsmerk op alle kommunikasieterreine effektief benut word. En dan die 3de en mees belangrikste doelwit wat geformuleer is, is die vestiging van personeel. Hier het ons gaan kyk eerstens na die herstrukturering van die skool om te verseker dat elke individu presies weet waarvoor hy of sy verantwoordelik is, hoe die prestasie geëvalueer gaan word en hoe daardie individue vergoed gaan word. Om dit te kan doen, het ons alle poste binne die skool gaan struktureer in terme van uitsette. 4 primêre poste wat direk aan die hoof rapporteer is gestruktureer. Pos 1 fokus op die akademie en het ons 'n bestuurshoof vir akademie waaraan daar 9 departementshoofde rapporteer. Bestuurshoof 2 is die bestuurshoof in beheer van finansies, administrasie, ondersteuningsdienste en tegnologie. Bestuurshoof 3 is die buitekurrikulêre bestuurshoof waar sport en kultuur sowel as infrastruktuur en sekuriteit aan rapporteer. Bestuurshoof 4 vestig menslike hulpbronne en bemarking. Ten einde te verseker dat alle personeel optimaal ontwikkel word, word 'n menslike hulpbron departement tans gevestig om te verseker dat personeel die geleentheid gegee word om primêr opleiding en ontwikkeling te verkry as ook loopbaan roetes te verseker. Het u geweet Hoërskool Helderyn is 'n wêreldklas skool waar ons erken dat verandering 'n realiteit is. As ons ander resultate wil hê, moet ons dinge anders doen. Ek is Anton Prinsloo, die trotse leier van Hoërskool Helderyn. Met my aanstelling as die skoolhoof van Hoërskool Helderyn het ons as bestuurspan saam besluit om 'n kwantumsprong te maak. Soos wat u deur Dr. Stoop ingelig is, het ons basies 3 doelwitte daar gestel. Een van die doelwitte was die aanstelling van ons bestuurshoofde en ek kan my trots rapporteer dat ons mevrou Marie Joubert as ons akademiese hoof aangestel het met haar 9 departementshoofde waarvan die nuwe aanstellings dan ons wiskunde departementshoof Anja Swanepoel is, Fransja de Kok wat ons sosiale wetenskappe en lewensoriëntering, meneer Stefan van Staden. Ons tweede bestuurshoof is meneer Louis Dekker wat verantwoordelik is vir finansies. Onder hom het ons dan ook ons tegnologiebestuurder aangestel, Christian van Rooyen, en ons ondersteuningsdienste bestuurder wat Jannie de Tooy is. Ons bestuurshoof buitekurrikulêr is meneer Duif du Plessis en onder hom funksioneer ons sport en kultuurhoofde en nuwe aanstellings wat ons dan ook in die sportdepartement het is dan Nico van Heerden, ons atletiekdirekteur wat internasionale erkenning as afrigter verdien. Ons het ook ons kriketdirekteur Gerard Stoop aangestel. Dis maar van die enkele nuwe aanstellings wat ons gedoen het. Ons bestuurshoof vir bemarking en menslike hulpbronne is Dr. Eddie Stoop en dit maak dit ook moontlik om in die menslike hulpbronne afdeling vir mense die geleentheid te gee om loopbaanontwikkeling te doen en sodoende hulle kundigheid en vaardighede uit te brei. Die infrastruktuur ontwikkeling as 'n
doelwit kan ons rapporteer dat die Astrobaan en die cricket binnenshuise baan wat ook golffasiliteite sal hê, is een van ons projekte wat ons sal afhandel vroeg 2017 en ons is baie trots daarop. Dan ons derde doelwit, soos wat u ook gehoor het, is ons vestiging van die handelsmerk wat ons baie suksesvol gehanteer het. Vergun my die geleentheid om vir elke rolspeler te sê baie dankie vir wat u die afgelope tydperk vir ons gedoen het om hierdie doelwitte te laat realiseer. Ek fokus baie kortliks op enkele doelwitte en fokuspunte vir 2017. Op akademiese gebied kan ek bevestig dat ons 'n onderwyser-kindverhouding van 1:27 sal hê en dit gee vir elke kind die geleentheid om individuele aandag te kry. Ons het ook baie aandag gegee aan die ontwikkeling van tegnologie in die klaskamer met die installering van smartborde en in die verband het ons ook 'n baie kundige persoon in ons wiskunde departement, mevrou Linda Jansen, wat op 'n nasionale vlak ook verantwoordelik is vir die opleiding van wiskunde onderwysers in die wiskunde departement op smartborde. Ons vestiging van ons sentrum vir uitnemendheid fokus ek net baie kortliks op 'n paar fokusareas daar. Ons het 'n behoefte geïdentifiseer by ouers om dan ook verrykend met ons kinders in hierdie sentrum om te gaan waar ons dan 'n derde taal sal aanbied. Ons sal kyk na robotics en dan ook ekstra klasse wat ons daar sal aanbied. So sal die sport sentrum benut word om kinders ook daar te akkommodeer en dan 'n buitekurrikulêre gebied sal ons in die kultuurkant ook ons studios tot die beskikking stel van die gemeenskap. Vergun my ook dan laastens net die geleentheid om vir u te sê, mag u waar u die tydperk van rus gaan beleef, dat u goed sal uitrus en dat u 'n aangename feesseisoen sal beleef en ons sien uit na 2017 waar ons onsself verder sal vestig as 'n wêreldklas skool, die Hoërskool Eldorado.